Goeiemorgen graad 9, hier is jou klas 7, dag 17, wat gaan oor data. Dis oefening 3 deel 2, dis die laaste deel van data. Goed, kom ons begin. Nummer 4 sê, daar is ons een grafiek van plantgroei en ons sien daar is een plant A en een plant B. En daar is een dagnummer en een hoogte. Ok, so hè. Dan vraag hulle, op watter dag was die twee plante precies dieselfde hoogte? Ok, so dan moet ons kyk waar was hulle precies dieselfde hoogte, dan sien ons dit is daar waar hulle mekaar kruis, en dit is op dag 2. Nummer 4.2, op watter dag het plant B geen groei getoon nie? Geen groei getoon nie is daar waar hy so plat is. So dit is op dag 6. So tussen dag 6 en 7 is mos nou dag 6. Wat hy geen groei getoon het nie. Hoeveel langer is plant A as plant B op dag 8? Ok, so op dag 8 gaan ons kyk, waar is dit? Dit is hierdie stukkie. Hoeveel is dit? Dit is plant, die een plant was, plant B was 8 mm en plant A was 9 mm, so dit is 1 mm se verskil. 4.4, hoeveel korter is plant B as plant A op dag 7? So kom ons kyk op dag 7, het ons daai stukkie se verskil, dit is van 7 tot 9, so dit is 2 mm se verskil. Ok, dit is redelijk makkelijk, so kyk of jy dit verstaan, as jy nodig het, pause een bykie. Dan nummer 5, beskou die grafiek. Daar is leeuwwelpies gebore, aantal welpies en die jaar. En sien ons is van 1990 af tot die by 2003, 2004 het nie een kolletjie by nie. En dan sê hulle by 5.1, wat verteenwoordig die grafiek? Die grafiek verteenwoordig leeuwwelpies gebore per jaar van 1990 tot 2003. Okay, ek moet baie volledig hierso wees. Ek kan nie net sê leeuwwelpies per jaar nie. Ek moet sê die hoeveelheid leeuwwelpies gebore per jaar en ek moet sê van wanneer tot wanneer. Dit is belangrik. En dan 5.2. Bepaal die gemiddelde aantal welpies wat per jaar gebore is. So nou moet ek gaan lees elke keer hoeveel daar gebore is. So ek gaan kyk, daar is 5 plus 7 plus 2 plus 6, en so gaan ek aan, en ek tel hulle allemaal by mekaar, en deel hulle deur die hoeveelheid jare, so is 5 plus 7 plus 2 plus 6 plus 8 plus 7 plus 6 plus 15 plus 9 plus 7 plus 9 plus 8 plus 7 plus 6, dit is allemaal, nee, dit is al die kolletjies, ek het hulle gaan aflees. En dan moet ek tel hoeveel jare daar is. Kom ons tel. Dit is van 1990 af. So dit is 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 jare. Ok, so dit is gedeel deur 14. Dan kry ek die totaal is 102 gedeel deur 14 en dit is 7,23 welpies. Dan, nummer 5.3 vraag, het jy een moontlike rede vir die uitskieters? Nou kom ons kyk gauw. Uitskieters beteken, al die data lê min of meer in daai groep, en dan sien ons, hierso het ons ene wat uit die groep uit lê en daaronder ook. So daai twee is uitskieters. Nou moet ons een rede gee. Nou enige rede wat geldig is, sal werk. Soos byvoorbeeld, ek sê, in goeie jaar met baie reen sal daar baie welpies gebore word en andersom. So as al minder reen is, gaan al minder welpies gebore word. Ok, so dit is maar my rede. Jy kon ander rede gehad het, hoekom daar min welpies gebore word of baie in sekere jare. Skryf 'n paar sinne oor jou bevindings en sluit 'n voorspelling vir 2004 in. So ons moet gaan kyk na die grafiek en dan kyk ons min of meer wat ons sien, en dan moet ons sê wat voorspel ons vir 2004. So, eers excuse, ek het 'n vraag gemis. 5.4.
Verwijder die uitskieters, watter effek het dit op die gemiddeld van die welpies wat per jaar gebore is. So ons moet die twee uitskieters gaan uithaal en dan deel ons dit deur 12, nie meer deur 14 nie. Net die 14 bykie reg maak. 12, ok, so, wat ek gedoen het is, hierso was die uitskieter en hierso was die uitskieter. Ek het die twee gaan uithaal. En toe het ek hulle allemaal by mekaar getel en 85 gekry, gedeeld deur 12, geef my 7,08. Die gemiddeld was mos 7,23. Okay. Die gemiddeld was 7,23, so nou is hy 7,08, so wat het gebeur? Hy het afgeneem, die gemiddeld het afgeneem. Dan 5 en 5, skryf 'n paar sinne oor jou bevindings, nou is ons by die vraag. So ek gaan sê, ek het gesien, jy kan enige relevante antwoord gee. Bijvoorbeeld, die leeuws kry gewoonlik 6 tot 9 welpies. Ek voorspel 7 welpies vir 2004. Okay, dit is my antwoord. Jou antwoord kan ook anders lyk. Het sal ook reg wees. Dan nummer 6 sê, vind die uitknipsel uit die koerant of tydskrif van 'n voorbeeld waar data op 'n grafiek voorgestel word. Plak dit in jou taak. Beskryf dan in jou eie woorde 'n kort paragraaf watter data deur die grafiek voorgestel word. So hierdie gaan nou jou eie antwoord wees. Jy moet nou gaan soek in 'n tydskrif of op die internet of ergens. Kry jy 'n grafiek? Daar is baie soorte grafieke, jy kan enige soort grafiek uitknip, en dan moet jy hom verduidelik. So ek gaan gauw 'n voorbeeld doen, van hoe ek so een gaan verduidelik. Die voorbeeld lyk so. O, genade. Ok, so, ek het 'n voorbeeld, daar soos hy, en dan verduidelik ek het so. Die belangrike goed gaan ek highlight. Die temperatuur in Bloemfontein is elke dag vir 'n week geneem en op 'n lyn grafiek voorgestel. So ek moet sê watter soort grafiek het is, en ek moet sê wat is op die grafiek. So ek sê die temperatuur in Bloemfontein is elke dag vir 'n week geneem en op 'n lyn grafiek voorgestel. Dan begin ek verduidelik wat het gebeur. Donderdag het die hoogste temperatuur gehad, en dan sê ek hoeveel, 28 grade. En Saterdag die laagste, so ek sê die hoogste en ek sê die laagste. En ek noem die grade, 12 grade. Dit lyk of hierdie week nie in die somer was nie. So ek maak 'n afleiding wat nie op die grafiek is nie. Ek sê dit lyk of dit nie in die somer was nie. Want hy is nie so warm nie. Op Maandag was die temperatuur 25 en dit het afgeneem tot 18 grade op Woensdag. Op Donderdag het die temperatuur gespring na die hoogste van die week en daarna afgeneem tot die laagste op Saterdag. So ek verduidelik die hele grafiek. Dit het weer toegeneem tot 20 grade Celsius op Sondag. So dit is hoe jy dit min of meer kan verduidelik. Ok, ek hoop jy kry 'n lekker voorbeeld wat jy moet ingee as die skool begin. As jy enige vrae het, e-pos jou onderwyser.